Welkom by hierdie leerreis oor die belangrikheid van kreatiwiteit en innovasie in entrepreneuriese ondernemings. In vandag se vinnige, steeds ontwikkelende sakewêreld is hierdie twee elemente nie net wenslik nie, hulle is absoluut noodsaaklik vir sukses. Entrepreneurs gebruik kreatiwiteit om oorspronklike idees vir produkte, dienste of besigheidsmodelle te ontwikkel, markgapings te identifiseer of bestaande aanbiedinge te verbeter. Innoverende denke help hulle om uitdagings met vars perspektiewe aan te pak en effektiewe, onkonvensionele oplossings te bedink. Die aanvaarding van innovasie gee entrepreneuriese ondernemings 'n mededingende voordeel deur unieke waardevoorstelle te bied of meer doeltreffend as hul mededingers te funksioneer. Kreatiwiteit help ook met aanpasbaarheid, wat besighede in staat stel om te reageer op markneigings, kliënteterugvoer en tegnologiese vooruitgang, wat langtermyn volhoubaarheid en groei verseker. Uiteindelik, innovasie dryf die skepping van nuwe produkte, dienste of prosesse aan wat beter aan kliënte se behoeftes voldoen, wat tevredenheid en winsgewendheid verhoog. Ten slotte, kreatiwiteit en innovasie is noodsaaklik in die sfeer van entrepreneurskap, aangesien dit vars idees genereer, probleemoplossingsvaardighede verbeter en langtermyn sukses verseker. Deur hierdie eienskappe te kweek, is entrepreneurs meer bedrewe daarin om geleenthede te benut en leiding te neem in steeds veranderende markte. Onthou, soos jy jou entrepreneuriese reise aanpak, omarm kreatiwiteit en innovasie. Dit sal jou riglyne wees om uitdagings te navigeer en jou doelwitte te bereik. Beste wense vir jou toekomstige pogings.